Is jy tevrede in jou kantoor? Is jy tevrede om vasgevang te sit tussen vier mure? Maak dit jou gelukkig? Kan jy ja sê? Kan jy ja sê ek het 'n troue aan en ek gaan sonder om vir my baas te vra, kan ek verlof kry? My niggie trou binnekort en ek kan sê ja, ek gaan. Ek hoef nie vir 'n baas te vra of ek kan afkry nie. Maar een van daai mense, ek kan nie tussen vier mure sit nie. Dit frustreer my. Ek was op 'n tyd by 'n skakelbord gewerk, ek het telefone geantwoord en deurgesit. Dit het party dae vir my gevoel ek raak van my kop af. Maar wat moet jy doen? Werk is werk en werk is skaars. Nou, ek het besluit om vir my tweede inkomste aan te skaf en my lewe weer te geniet, die buitelewe te geniet. Ek werk eerder buitekant. En ek werk 2 ure 'n dag in my aanlyn besigheid en ek weet ek verdien twee soorte inkomste as wat ek stuck bly op een. As jy moeg is vir daai vier mure sit en dit voel die lewe druk vir jou vas, skryf vier mure hieronder. Ek deel die inligting met jou hoe jy op 'n veilige manier kan geld maak aanlyn.